'n Mens kan nie glo hoeveel gebruik hy droë ys nie. Maar Cynthia Oliver van Dry Ice International is hier om vir ons alles te vertel. Nou Cynthia, julle stal by Kragdag uit. En Kragdag, weet ons, gaan oor doen jou eie ding. Nou hoe kan droë ys mens jou help om jou eie ding te doen? Kyk, ek dink droë ys is 'n baie baie veelsidige produk om te gebruik en ons probeer ook by Dry Ice International om dit so verbruikersvriendelik as moontlik te maak. Die rede hoekom ons daarvan hou om ook by Kragdag teenwoordig te wees, is omdat ons 'n alternatiewelike verkoelingsmetode vir kliënte daar buite plaas. Ons weet natuurlik Kragdag fokus op volhoubaarheid en selfinstandhouding en droë ys is dan nou ook daar om die mense te help wat nie noodwendig nou die finansies het om hulle self selfstandig te kan kry nie. Droë ys is dan ook 'n perfekte produk om te gebruik sou jy dalk 'n verkoelingskrisis ervaar en jou yskas of jou vrieskas pak dalk op of jy dalk 'n groot vrieskamer of koelkamer wat oppak, dan help droë ys regtig baie baie goed net vir daai 24 of 48 uur periode wat jy nodig het totdat jou verkoeling dan nou weer herstel is. Met ander woorde, jy kan nou 'n blok droë ys in jou vrieskas gaan sit, dan hou hy jou goedjies koud en jou vleis gevries. Dis korrek, ja, en dit is net so eenvoudig soos wat jy nou net gesê het. Jy sit die droë ys net bloot in jou vrieskas of in jou yskas en dit sal dan jou verkoelde goedere vir jou verkoel hou. Nou ja, wat maak jy om daai droë ys vinnig in die hande te kry, want as die krisis daar is, dan is hy daar? So ons is in Pretoria geleë, ons hoofkantoor. Ons hoofkantoor se tak is 24 uur, 7 dae 'n week, 365 dae 'n jaar oop. So ons is altyd oop. Ons moet die mediese industrie ook diens, daarom laat ons sulke lang ure werk, as ook die luglederye. So ons kan enige tyd van die dag of nag kliënte help, instap kliënte help. Ons het ook herverskaffers en verspreideraars daar buite wat baie maklik bekom kan word op ons webtuiste en net daar sal kliënte ook sien hoe maklik is dit eintlik om droë ys wel in die hande te kry. Wat is droë ys eintlik? Hoe word dit gemaak? So droë ys is CO2 gas in sy vaste vorm. So ons ontvang die CO2 in 'n vloeibare vorm en ons sit hom eintlik maar net om in 'n vaste vorm wat dan gebruik kan word. En wat die CO2 so uniek maak, is dat wanneer die droë ys sublimeer, maak dit nie soos waterys 'n waterige gemors na die tyd nie. Die droë ys gaan terug na sy natuurlike vorm toe wat 'n gas is, CO2, presies dit wat ons uitasem. En jy het op die ou ende van die dag eintlik net niks oor nadat die droë ys gesublimeer het nie. So dis 'n baie skoon en effektiewe produk om te gebruik ook. So mens praat nie van droë ys smelt nie. Glad nie. Jy praat nie van droë ys smelt nie, droë ys sublimeer, so hy raak net weg in die atmosfeer. En dan natuurlik by Kragdag gaan hier ook baie boere wees, want hier is ook 'n landbou gedeelte by hierdie skou. Wat het julle vir boere? Ons het twee handelsmerke wat fokus op boere spesifiek. Die een handelsmerk is Dry Ice for Farming en die ander ene is Dry Ice for Boreholes. Dry Ice for Farming handel oor die vriesbrand van beeste. Dis 'n baie meer praktiese manier om jou beeste te brandmerk. Dis 'n permanente identifikasiemetode en dit is ook nie pynlik vir die diere soos jou ou tydse warmbrandmetode nie. Dit laat dan ook vir jou geen infeksie, oop wonde of rou sere agterna nie en boere is baie meer gerus om die prosedure op hulle beeste toe te pas ook, aangesien die diere glad nie geïmmobiliseer hoef te word tydens die toepassing nie. En ons brandmerk ook dragtige koeie, dragtige verse of selfs kalvers van 'n maand ouderdom. As dit dan nou kom by die boorgate, is droë ys 'n baie koste-effektiewe produk om te gebruik om jou boorgat skoon te maak, sou jy dalk lae waterdruk hê of dalk vuil water hê wat pomp. En ons kry ook baie keer kliënte wat byvoorbeeld groot roofdiere het wat ingeval het in hulle boorgate of selfs bye wat nes maak in hulle boorgate en die droë ys is effektief om dit te verwyder ook. Hoe doen die droë ys dit? Ek is nou baie nuuskierig. So die droë ys is regtig baie eenvoudig om te gebruik weer eens. So wanneer jy jou boorgat wil skoonmaak, haal jy net eers jou boorgat se pomp sowel as die pyp uit en jy gooi die droë ys bloot net binne in jou boorgat se skag af en gasopbouing op die onderoppervlakte van jou boorgat se skag gaan dan nou baie drukking veroorsaak en vir jou al daai vuil water en gemors bo by die boorgat se skag uitstoot. Maar dit klink baie interessant. So watse ander dienste kom julle ook hier bekendstel? So ons het eintlik in totaal meer as 15 handelsmerke en al hierdie handelsmerke gaan ons by Kragdag tentoonstel. Ons gaan natuurlik nuwe handelsmerke ook by Kragdag bekendstel wat nog nie noodwendig daar buite is nie. So ons wil julle regtig nooi, asseblief kom besoek ons stalletjie by Kragdag. Julle gaan aangenaam verras wees. Ons het iets vir elkeen van julle daar buite. Ek dink ook in spesifiek aan ons tweede maatskappy, Dry Ice Blasting Services, handel dan ook oor 'n verskeidenheid skoonmaak van hetsy dit nou jou fabrieke is, hulle maak voertuie se chassis skoon en dit is basies maar so sandblasting, as ek 'n Engelse woord kan gebruik, is dit net 'n non-abrasive cleaning metode. So dit laat geen skade na nadat jy skoon gemaak het nie. Dit haal vir jou al jou vuiligheid of jou gemors uit en dan sit jy natuurlik ook nou nie met al daai gemors van sandpartikels wat oralster lê nie, omdat die droë ys sublimeer sodra dit in kontak met die oppervlakte kom. Kan mens dit ook gebruik om hoenderhokke skoon te maak? Jy kan dit gebruik om hoenderhokke skoon te maak, maar dit gaan nie regtig koste-effektief wees nie. So ons raai maar gewoonlik aan meer jou industriële fabrieke Engines en daai en daai tipe van goed. Ja, so dit werk baie baie goed in fabrieke of selfs jou printingmaatskappye om van die ink ontslae te raak op hulle rollers en so voort. En al hierdie dienste is landwyd beskikbaar? Al ons dienste is landwyd beskikbaar. Ons het ook fabrieke in Durban, PE en die Kaap waarvan af ons werk en deur ons landwyse netwerk van herverspreideraars kan ons dan eintlik enige plek in die land kan ons dan nou 'n diens lewer. Wat beteken Kragdag vir julle? Hoekom is dit belangrik om hier te wees? Ek dink wat Kragdag vir ons so belangrik maak, is juis die hoeveelheid besoekers wat jaarliks Kragdag besoek en laat ons ook na Kragdag sien hoe baie besoekers het bewus geraak van ons produk en stel belang in ons produk na die skou. Ek dink daai bewusmaking is vir ons regtig verskriklik belangrik, dat mense weet daar is 'n goedkoper alternatief altyd beskikbaar sou hulle dit benodig. Enige spesiale aanbiedings vir die skou dalk? Ons gaan ongelukkig nie spesiale aanbiedings tydens die skou hê nie, omdat ons nie produkte by die skou gaan verkoop nie, maar na die skou is hulle meer as welkom om ons te kontak. Ons het spesiale aanbiedings op ons droë ys en ons verpakkingsopsies. Nou, ons sê dan baie dankie aan Cynthia wat kom kuier het in die Kragdag ateljee. Baie dankie, dit was heerlik om by julle te wees.